Eu stăni să-L scriu, când ion el faniu, mi s-au fiu de nihar, Was mei so, mag mei
Goeiemôre almal. Lyk my ek het so 'n bietjie van 'n weerklank, hulle sal dit nou uitsorteer. Baie baie welkom net aan almal. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag sover en ja, dat die dat sommer die hele dag ook vir jou en vir jou gesin en vir almal saam wie jy is 'n wonderlike rusgeleentheid sal wees, 'n rusdag sal wees, maar ook regtig 'n een dag wat die Here vir ons voorberei vir die week wat voorlê ook. Net wat die aankondigings betref, kry asseblief een by die deur as jy nog nie een het nie. Ons dink aan hulle wat siek is. Tannie Jane Liebenberg is in Pretoria nog in die hospitaal na haar operasie. Tannie Annetjie Steyn is in Wilmet Park in die hospitaal. Herman Halliday is tuis siek en dan dink ons aan Alec Hill se pa, oom Aby, is maar oud en kom ons dink asseblief aan hulle. En dan Nelly Reinders was die week in vir toetse en klaarblijklik gaan sy weer nou terug, so kom ons dink asseblief aan haar ook. En dan baie geluk en Johan en Judy Dyson, hulle het baba dogter, klein dogter, ryker geword, ons hoop dat dit vir hulle groot vreugde sal wees.
Dan die verjaarsdag vir almal wat die week verjaar, baie baie geluk. Ek lig maar net van ons een van ons senior burgers uit, tannie Martha Lamprechts. Ons hoop dat dit 'n wonderlike dag is. Baie baie geluk met die verjaarsdag. En dan gaan ek dis die week wat kom is dit die Vrystaatse Sinode sitting in Bloemfontein. So ek en Dani ry Dani de Villiers, ons ry môre middag. En dan sal ons weer donderdag aand as alles goed gaan, sal ons donderdag aand weer terug wees. So ek is nie die weer 'n groot deel van die week nie hier nie, maar praat maar met Janetta by die kerkkantoor as daar iets is wat moet gebeur. Dan die program vir die week is alles maar normaal, daar is dan nou nie dinsdag, woensdagochtend bybelstudie nie. Woensdagochtend van 8:00 af werk, wel ek kan nou nie sê ons vleis nie, want ek is nie hier nie, maar werk die gemeente vleis vir Saterdagse billetjie dag. So as jy enigszins kan help daarmee woensdagochtend van 8:00 af by die in die kerksaal, bring asseblief jou 'n snybord en 'n lekker skerp mes saam, bring baie geselskap saam en 'n voorskoot en kom werk heerlik saam. Is altyd lekker sport. Kom ons vele hande mag ligte werk. So kom ons help mekaar asseblief daarmee. En dan terwyl ons nou daarvan praat, Saterdag is die skool se billetjie dag, die 12de. Ons hanteer die braaivleisete, ons gemeente hanteer die braaivleisete of is verantwoordelik vir die braaivleisete. So as jy kan help daarmee, sal ons baie baie bly wees. Ons kort regtig 'n klomp hande. Laat weet asseblief vir Janetta by die kerkkantoor en vir Susan weet wanneer jy kan help en hoe jy kan help en dat jy seker hulle het 'n lys van waarmee hulle alles hulp nodig het. Laat weet asseblief so gou as moontlik, sommer vandag of môre. Stap sommer nou na die tyd hier by die kerkkantoor in en insit jou naam op asseblief dat ons mekaar mooi kan help met dit. Dan, ek wil net seker maak, maar laat moet ek aan net kans gee om te sit net eers. Is die koffiekroeg donderdag of vrydag? Vrydag, right, vrydag aand, 17:30, koffiekroeg in die saal. Ons het dit nou laas week geskuif na donderdag aand toe, en toe is dit in elk geval rugby gewees, so kom ons, maak net al ons tieners, graad 7 tot 12, die koffiekroeg is vrydag aand, 17:30, hier by die kerksaal. En dan sê ek maar net weer, kyk asseblief op die almanak, ek is nou nie 100% seker van daai datums van die paas naweek nie. Dis so week of 10 dae na die skool begin het, met ander woorde net na die april vakansie. Ons wil regtig van die paas vieringe die jaar weer iets moois maak, soos wat ons my elke jaar probeer. En daar's eintlik twee dinge wat ons hoop om vir jou te help met jou geestelike pad oor paasfees. Die eerste het ek laas week al oor gepraat en ek noem weer, ons gaan die donderdag aand gaan ons so paas toneel hê hier in die kerk. En ons het regtig nog mense nodig wat daarmee kan help, as jy bereid is om te help in die dekor, of as jy wil deel wees van die toneel, of sommer net 'n agtergrondspeler of wat ook al, sit asseblief jou naam ook by die kerkkantoor op, of praat met hulle Johanna Kamfer. Sy gaan vir jou, waar is Tannie Joey nou, Tannie Joey? Waar vir die mense, Tannie? Nee, hoor Tannie Joey, daar wil die oppie, daar sy, langs Karina. Gee asseblief jou naam by Tannie Johanna op, of by die kerkkantoor. En, dan vra ons nou al, dat julle allemaal saam met ons sal bid, dat dit regtig 'n mooi geestelike groei week sal wees in ons gemeente. En ek sê nou met opset, minstens 'n week, want ons gaan, daar word baie moeite gedoen om daar in die vierkant en rondom die vierkant by die saal die 7 kruiswoorde simbolies uit te stel. 7 stasies, en ek wil nou al vir jou uitnooi, weet, om so deur die loop van die lijdenstyd so 'n bietjie te dink oor die kruiswoorde, dit wat Jesus gesê het. Ons gaan vandag ook so 'n bietjie eintlik begin, maar weet oor God se woorde en die impak wat dit in ons lewe het. En daai 7 kruiswoorde kan of behoort, dink ek, in hierdie tyd 'n baie direkte impak op ons lewe te hê. En dan gaan die geleentheid gaan daar wees vir jou, en ons hoop dat die gesinne dit saam kan doen om die week voor Paasfees. Sommige wanneer jy 'n geleentheid het, daar sal tye wees wat ons gaan aandui,
weet, so soort van 'n pelgrimstog. Ek wil amper sê Via Dolorosa te stap daar in die vierkant van stasie na stasie, die sewe stasies deur te gaan en so 'n bietjie na te dink oor wat beteken Jesus se kruiswoorde vir ons almal. So ek wil regtig vra as jy bereid is om te help met enige iets, praat met Annie Johanna of met die kerkkantoor met Susan of Janetta. En begin nou al saam met ons bid. Hierdie hele lydenstyd, die 40 dae voor Paasfees, Paasondag, is 'n tyd van oordenking. Is 'n tyd om stil te raak, is 'n tyd om baie diep te dink oor wat beteken Jesus se lyding, Jesus se kruisiging, sy opstanding vir elkeen van ons. En dit is regtig my gebed dat dit ook vir jou sal waar wees. Soos wat julle gewoond is, gaan ons ook nou oor die volgende 7 weke, die weet, elke week, elke sondag een kers aansteek, op die 6 Lijdenssondag, of sondag eintlik in Lijdenstyd, en dan op Goeie Vrydag gaan ons dan die rooi kers dan aansteek. Kom ons raak sommer net stil, daar waar jy sit, vanmôre. Kom ons erken dat ons hier is in God se teenwoordigheid, dat hy nie net hier is nie, dat ons hom nie hier kom kry het nie, maar dat ons bewus is daarvan, dat ons nou in sy teenwoordigheid is. Self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie.
In hom was daar lewe. En die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Amen. Geliefdes, mag jy vanmôre daardie genade ontvang, mag jy die waarheid in daardie woorde ontdek. Mag die genade wat God vir ons gee vir jou genoeg wees, en die liefde wat God vir jou bewys, sonder einde wees, en God se teenwoordigheid jou vandag tot troos wees. Amen. Kom ons staan op en dan loof ons die Here, ons aanbid hom vanmôre saam met 'n paar liedere. Ons sing dit heerlik saam met die groep. Oh,
wat so aan die hand van Psalm 91 geskryf is. Ek glo dat God die allerhoogste my skuilings is. Die Here is my toevlug en veilige vesting, my God op wie ek vertrou. Op grond van u beloftes, Here, glo ek dat u my sal red, dat u my beskerm omdat ek u ken, dat u my gebede sal verhoor en in my nood by my sal wees. Daarom leef ek sonder vrees, want ek word beskud deur u trou, wat my aan alle kante beskerm. U red my omdat u my liefhet, en u beskerm my omdat u my ken. Ek glo dat Jesus se koms u liefde gestalte gee, dat hy vir my sonde gesterf het, opgewek is, en aan die regterhand van God sit. Ek glo in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, en ek glo dat Jesus weerkom. Ek glo dat God se gees in my leef en my daagliks vernuwe om vrug te dra. Ek glo in God die Vader. Ek glo in Jesus die Seun. En ek glo in die Heilige Gees. Here, U hoor vanmôre ons belydenis. U hoor die liedere waardeur ons U vanmôre aanbid. En U weet wat in elkeen van ons harte leef. En ons wil regtig maar vanmôre net voor U kom, op 'n manier kom staan met oop harte, met 'n oop gemoed, met oop lewens. So op hierdie eerste Sondag wat ons dink aan U lyding, Here Jesus, is ons gebed dat U regtig vir ons in hierdie lydenstyd sal help om op U te fokus, om te dink aan die offers wat U gebring het, die prys wat U betaal het, maar ook die te onthou wat se vreugde, vryheid en lewe dit vir ons inhou. Dankie dat ons vanmôre so as U gemeente kan by mekaar wees. Dankie dat ons saam hier kan bely dat ons vir U lief is en dat ons U liefde vir ons kan vier. Ons kom sê net vandag vir U dankie. Dankie vir wie U is en dankie vir alles wat U in ons lewens vir en met ons doen. Amen. Dankie vriende, kom ons sit en ons sê ons ook vir die Here dankie met ons liefdegawes. Ek staan skuldig voor U.
verlore kind, kom vry uit tweede kans. Was my skoon, maak my rein, laat die lig weer deur my skyn. Neem my hart, maak dit lied, laat my lig vanmôre te min arms daarbo. Al die kinders wat nog nie in die skool is nie. Al die kinders wat nog nie in die skool is nie. Kom julle gou hier voor na my toe. Wat nog nie in die groot skool is nie, wat nog nie aan graad 1 is nie. Julle is mos nou al almal in die skool vandat julle net so groot is. Nee, daar sê, kom Connor, kom staan hier by my. Daar sê, right. Wie is daar nog? Dan nog maatjies. Almal wat nog nie in die skool is. Almal. Right. Julle kan net so deurgaan. Tannie Nadia en tannie Jolinda wag vir julle net hier agter. OK. Maak hom toe. Maak hom toe. Nou moet ek aan drink. Right. En dan al die graad 1s, 2s en 3s. Kom julle gou hier na my. Ja, die manne het hulle boeke en alles, hulle is reg, hoor. Johan, gee hulle jou huiswerk. Hè? Huh? Nee, jy kan nie by die kerk huiswerk kry, jy moet hulle sê. Hoor? Hm? Sê ouma groete, dankie. Dankie. Alright. Julle almal hier. Alright, julle gaan die kant so om, gaan daar uit. Ek dink aan die Rona, dit lyk iets vir my, wag vir julle hier agter. Alright. Hallo nou almal. Ja vriende, dan kan ons saam blaai na Romeine hoofstuk 10. Romeine 10. En ons gaan van vers 1 af saam lees. Meeste van wat ons vanmôre met mekaar gaan deel, kom so uit die laaste paar verse wat ons saam lees, maar net om so 'n bietjie die geheel te hoor, lees ons van vers 1 af saam. Broers, my hartewens en my gebed tot God vir my volk is dat julle gered word. Want ek kan van hulle getuig dat hulle vol ywer vir God is, maar sonder die regte insig.
Hulle het hulle nie gesteer aan die manier waarop God mense vryspreek nie. Hulle wil niks van God se manier van vryspraak weet nie. Hulle probeer dit op hulle eie manier kry. Christus is tog die einde van die wet, sodat elkeen wat glo, vrygespreek kan word. Moses skryf naamlik van die vryspraak op grond van wetsonderhouding, dat die mens wat doen wat die wet beveel, daardeur sal lewe. Maar van die vryspraak deur die geloof, sê hy, moenie by jouself sê, wie sal na die hemel toe opklim? Nie, dit is om Christus af te bring. Of, wie sal na die onderaardse diepte toe afdaal nie? Dit is om Christus uit die dood terug te bring. Nee, die skrif sê, naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof, en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê toch, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is Here van almal, en hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat in die naam van die Here aanroep, of wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Net tot sover. Een van die belangrikste dinge vir ons, vir enige gelowige, om te weet, is om te weet dat God praat. Dat God roep, en vir ons leer, en ons waarsku, en beloof, en ons troos. God is 'n God met 'n mond, met 'n hart, wat die woorde vorm wat hy met ons praat. Ons aanbid nie 'n stomme God nie. Die psalmdigter maak juist die onderskeid tussen God en die afgode wat uit hout en klip gemaak is, as dat hulle 'n mond het, maar nie kan praat nie. Oë het, maar nie kan sien nie. Hande het, maar nie kan doen nie. Hy stel dit teenoor die God wat ons aanbid, die God van die lewe, die God van Abraham, Isaac en Jakob, as 'n God wat kan sien, 'n God wat hoor, 'n God wat praat, en uiteindelik 'n God wat doen. En God se woorde, dit wat hy sê deur al die eeue, dra ongelooflike groot gewig. Die Bybel begin in die derde vers van Genesis 1 met die woorde, toe het God gesê. In die vijfde laaste vers in die Bybel, Openbaring 22 vers 17 sê, die Gees en die Bruid sê. As jy al ooit in jou lewe 'n omarming van die waarheid gehoor het, wat eintlik die wese van God se woorde en die belangrikheid van wat God vir jou sê en met jou deel moet hoor, dan is dit waarskynlik daar. Dis een van die diepste geloofsbelydenisse wat ons as mense kan maak. God praat met my. Ek hoor sy stem. Dit is een van die wonderlikste beelde van disippelskap wat Jesus self gebruik as hy homself aan ons bekendstel as die goeie herder. En ons is sy kudde, sy skape, dan is die manier wat haar die verbintenis met hom sigbaar word, is dat hy eenvoudig met ons praat, en ons sy stem ken, en dat daar die hoor van sy stem ons in beweging bring, want hy stap eenvoudig voor ons uit, en ons stap achter hom aan. God se praat, laat iets in ons lewens gebeur. Ons leef, vriende, in 'n verhouding met 'n lewende, pratende God. So waar hoor ons sy stem? Wel, op baie plekke. Ons kan sy stem hoor in die geskiedenis. Ons hoor God se stem in die natuur. Ons hoor dit hoofsaaklik in die Bybel. En spesifiek deur Jesus Christus, die woord wat mens geword het.
en onder ons kom bly het. En daarom sê Paulus in die gedeelte, weet, ons hoef nie op te klim na die hemel toe om Jesus ergens te gaan haal nie. Hy het klaar gekom. Hy het mens geword, hy het onder ons kom bly. Ons hoef nie in die doderyk in te gaan om hom te gaan soek en te probeer terugbring asof hy dood is vir altyd en ons nou nie meer kan hoor wat hy sê nie, want hy het self opgestaan. En sy woorde aanhou meedeel met sy disippels en met die apostels en op daardie manier kom dit by ons uit, ook deur die Bybel wat hy vir ons gee. Tot vandag toe nog, aanbid ons 'n God wat praat. 'N God wat deur sy woorde mense wil red. Wil uitruk uit die mag van sonde en die dood en vir ons nuwe lewe wil gee. En dit wat ek en jy in die Bybel het, in God se woord, is letterlik God se stem in ons lewens. Sy stem wat in ons harte inpraat, maar nie net inpraat asof dit op 'n spons gaan lê wat alles insuig en dit is ook 'n hart wat daardie woorde weerklank gee. Terug uitpassein, so dat dit by ons monde weer kan uitpraat. Het wel, is nie ons woorde wat uitgaan nie, dis Godse woorde wat inkom en in ons omdraai om weer uit ons uit te gaan. Die belydenis waarvan Paulus praat in Romeine 10 is nie iets wat ek en jy uitdink nie. Dis nie 'n belewenis wat ons het of 'n punt waar ons tot verstaan gekom het nie, dit is Jesus is die Here, dit is 'n goddelike openbaring. Dit is om te sê wat dit in my en jou lewe beteken. En hoe meer ons God se woord hoor, hoe meer sal dit in ons harte geplant word. Hoe meer ons bewus word van God se woord, hoe meer sal ons bewus word van God se krag en teenwoordigheid in ons lewe. Hoe meer ons hoe sekerder ons word van dit wat Jesus sê en van dit wat Jesus doen, hoe sekerder sal ons word van ons redding. Hoe meer ons in God se woord begin leef, hoe meer sal ons God se troos in ons lewe beleef. Hoe meer sal ons God se insig in ons lewe ontdek. Hoe meer sal ons vreugde uit ons geloof kry. Hoe meer ons ore oopmaak vir God se woord, hoe meer ons toelaat dat God dit in ons harte plant, hoe meer sal ons monde die draers word van die goeie nuus, van die evangelie, van die belydenis, Jesus is die Here. Dis juist die rede hoekom daar in die geloof nie iets bestaan soos 'n geheime agent nie. Iemand wat onder die dekmantel lewe nie. Is wat iemand wat wat vir Rusland spioneer sonder dat ons dit weet nie. Iemand wat alles in sy hart het, maar wat vryspraak het om dit by sy mond te laat uitkom. Paulus is op baie ander plekke in die Bybel sê eenvoudig dit wat in ons harte lewe moet by ons monde uitkom. Ja, daar is 'n persoonlike werklikheid. Daar is 'n verhouding wat ek met die Here het. Daar is 'n daaglikse ontdekking wat ek maak wanneer ek God se woorde hoor. Daar is 'n daaglikse toewyding van my kant af. Daar's 'n hartlewe waarvan baie min mense weet. Maar daar's ook 'n publieke werklikheid waar ek uit my buitekamer, uit my binnekamer uitstap uit my huis uit. Waar ek die lewe ingaan, waar ek mense se paaie kruis en waar ek die geleentheid kry om met my lewe, met dit wat by my mond uitkom, maar my mond is hier eintlik net 'n simbool, 'n teken van alles wat uit my uitstraal. Daar's 'n publieke werklikheid. Wanneer ek glo, praat ek. Wanneer ek hoor, doen ek. Wanneer ek ontdek, deel ek. En die mooi wat Paulus hier sê is, dat wanneer ek dit doen, wanneer ek bereid is om dit wat ek gehoor het,
ook met te deel met die wêreld rondom my, dan is dit eintlik 'n bevestiging dat God in my lewe teenwoordig is. En dit is nogal as mens om so 'n bietjie omdraai en jy begin van die ander kant af daaroor dink, raak dit nogal iets wat ek en jy moet hoor, want as 'n mens so lewe dat geloof vir jou net 'n persoonlike saak is wat nooit by die publieke deel daarvan uitkom, wat nooit by jou mond uitkom of by jou hande uitkom en as geloof nie 'n verskil maak in die manier wat jy lewe nie, dan moet jy eintlik die vraag terug begin vra, is God regtig teenwoordig? Hoor ek wat die Here vir my sê? En ons sal dit net nou ook hoor as ons so ietsie saam by Jakobus lees. Tweede ding wat ons moet weet is dat dit iets is wat elke dag gebeur. Dis nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Dis nie iets wat ergens in my verlede gebeur het nie. Ek het al baie keer hier gesê, vir my as predikant, eintlik maar net as mens, is dit waarskynlik een van die mees ontstellende goed, as wanneer ek met iemand gesels oor hulle geloofslewe, oor hulle verhouding met die Here, en hulle vertel my wat 30 jaar terug in hulle lewe gebeur het. En dan wil ek amper vra, maar wat het die laaste 30 jaar gebeur? Ons het nou nie elkeen elke dag groot hoogtepunte in ons verhouding met die Here wat maak dat ons vir almal onmiddellik alles wil vertel nie. Dit is waar. Maar ek het 'n persoonlike verhouding met die Here elke dag van my lewe. En as ek elke dag van my lewe sy woord lees, as ek elke dag van my lewe bid dat sy Heilige Gees daardie woord in my tot lewe bring, dan moet daar elke dag iets wees om te vertel. Elke dag iets wees om te deel, elke dag iets wees waarvoor ek die Here kan dankbaar wees. Paulus haal Moses se woorde in Deuteronomium 30 aan. En daar sê Moses in vers 14, Deuteronomium 30 vers 14, die gebod is baie naby aan jou. Jy kan daaroor praat, jy ken dit, jy kan daar volgens lewe. Is iets wat elke dag in my lewe gebeur. Dis iets wat Jesus ons wys, prakties vir ons wys deur sy eie lewe, is hoe intiem God se woorde vir hom belangrik was. Ons lees dat hy gereeld eenkant toe gegaan het om met sy Vader te praat. Ons weet dat as hy sinagoges toe gaan, dan haal hy die boekrolle uit en hy lees uit die woord. Hy verduidelik dit vir die mense. Wanneer hy in die woestyn versoek word, waarna gryp Jesus? Waarna toe vind hy sy toevlug? Waar gaan, amper sê, kruip hy weg vir die duivel? In God se woorde. Daar staan geskrywe, sê hy, vir die duivel. Mens leef nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. As dit van Jesus waar was, dat hy nie een dag kon deurgaan sonder om sy Vader se stem in sy lewe te hoor nie. Hoeveel keer moet dit nie van ons waar wees nie? Vriende, ons lewe in 'n tyd wat dit nie altyd maklik is om hierdie dinge te glo en te doen nie. En daar's baie mense wat eintlik vir hulle self 'n soort wet geword het. Wat self besluit wat hulle glo en wat hulle nie glo nie. Wat self besluit wat hulle doen en nie doen nie, wat self besluit na wie hulle luister en na wie hulle nie luister nie. Wat self besluit wie gesag oor hulle lewe het en wie nie. Dit is vandag nodig dat elkeen van ons sal ontdek, nie net sal ontdek dat God se stem gesagvol in my lewe is nie, maar dat ek ook 'n besluit sal neem dat ek weer na God sal begin luister. Dat ek sy gesag in my lewe sal ontvang. En dat ek my lewe daar volgens sal inrig. Soos Jesus. Die wonder van geloof lê in God se woorde. Aan die een kant in die ontdekking dat God tot vandag toe nog met my en jou praat, maar aan die ander kant in die belewenis dat God deur sy woorde ons lewens vul met krag en genesing en vernuwing en lewe. Daai woorde laat iets in my lewe gebeur. Ja, op 'n persoonlike vlak in my persoonlike verhouding met die Here. Maar ook wanneer ek by my huis of my kerk uitstap.
Wil jy geestelik groei? Dit is eintlik ongelooflik dat ons dit vir mekaar hoef te sê, maar navorsing wys dat die eerste stap in geestelike groei is raai wat? Om Bybel te lees. Slimste mense in die wêreld, van die slimste mense in die wêreld, het oor jare groot navorsings en studies gehou daaroor. Eintlik gesoek na 'n manier wat ons sonder die Bybel kan groei. Daar is nie. Die antwoord is eenvoudig, as jy die Bybel lees, dan het jy 'n goeie kans om geestelik te groei. Wanneer jy nie, dan is die kans baie skraal dat dit sal gebeur. En wanneer ons dit doen, dan word dit meer en meer waar in ons lewe. Dat wat die hart van vol is, die mond sal oorloop. Het lyk vir my, ons begin eers regtig luister na die Here, wanneer ons begin doen wat die woord sê. Wanneer dit uit ons harte uitkom, by ons monde en by ons hande en by ons lewens. Daarom skei Paulus nie die twee nie. Glo en doen. Hart en mond red saam elke mens. As ons nie luister nie, of as ons luister, maar nie doen nie, dan sê Jakobus, hou ons 'n vals front voor. Dan jok ons vir onsself en ons jok vir die wêreld. En op 'n manier probeer ons selfs jok vir die Here. Jakobus 1, daarvan vers 22 af. Julle moet doen wat die woord sê, en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle jouself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat het sê nie, is soos een wat aan sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Dan net so 'n bietjie verder in hoofstuk 2. Daar van vers 14 af verduidelik dit verder. Wat help dit my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n gelowige mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Want iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander het die dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is en ek sal jou my geloof wys uit my dade. En dan sluit hy die gedeelte af daar in vers 26. Liggaam wat nie asemhaal nie is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Ons steek vanmôre die eerste kers van die lydenstyd in ons gemeente op. Ons het ons erediens begin vanmôre deur te sê, deur te erken dat Jesus is God se lig vir die wêreld. Die duisternis kan dit nie uitdoof nie. God stuur sy seun, sy woorde, sy stem. En die vraag is, wat hoor ons? Hoor ons 'n God wat vir ons oneindig lief is? Ek hoop jy hoor dit. Hoor jy van 'n God wat elke dag met jou wil praat? Ek hoop jy doen dit. Hoor jy van 'n God wat jou lewe wil verander? Ek hoop jy doen dit ook. Hoor jy van 'n God wat vanmôre saam met jou weer uitstap? Deur in jou hart en in jou mond en in jou lewe te leef. Glo en bely. Jesus is die Here. Laat jou mond oorloop waarvan jou hart vol is. Maak jou hart vol van die regte dinge. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanmôre net kan weet dat U eintlik op soveel maniere met ons praat. Maar bo alles, deur die woord, en spesifiek deur die seun, die woord wat mens geword het.
kom bid, Here, dat U vir ons ons harde harte, ons harte wat verhard is, sal aanraak deur U woord en U gees, en dat U dit sal verander in harte wat ontvanklik is vir die saad wat U saai deur die woord. Ons kom bid vanmôre vir mekaar, dat U daardie waarheid, daardie woorde wat ons hoor, regtig in ons sal laat groei, sodat dit in ons lewe sigbaar is, dat ons saam met U lewe, dat ons vir U lewe, dat ons onder die bloed van die Seun is. Daar is soveel dinge, Here, in ons eie lewens en in die wêreld wat ons leef, wat vir ons eintlik versoekings is om ons eie besluite te neem en ons eie pad te stap. En baie keer voel het so naby aan die waarheid en het voel so asof het nie te erg verkeerd kan wees nie. Help ons om U stem duidelik te hoor en om dagliks daaruit te lewe. Dankie, Here, dat ons vanmôre kan bely dat ja, dat U alles vir ons laat uitwerk en dat wanneer ons ons vertroue in U stel, U ons nooit sal teleurstel nie. Dankie dat U woord vir ons gee om ons elke dag daarvan net weer te oortuig. Ons eer U vandag en ons kom bid dat U in hierdie lydenstyd U woorde, U stem so vir ons sal gee, so vir ons sal breek, so in ons sal het lewe, dat ons regtig opnuut weer sal ontdek wat U met elkeen van ons wil doen. In Jesus' naam. Amen. Vrienden, ons sluit af met die 393. Eindelijk as een belydenis, as een versigting vanmorgen, dat die Here in hierdie tyd, eindelijk elke dag, die middelpunt van ons lewe sal wees. En dat ons na hom sal soek en sy stem sal soek en alles in elke dag waarmee ons besig is. Sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen. Yeah.
Thank you.